Welkom by hierdie instruksionele video oor die gebruik van Sage Business Cloud Payroll. Ons sal ondersoek hoe om salarisstrokies doeltreffend te druk en te verseker dat aan die wet op basiese diensvoorwaardes voldoen word. Hierdie proses is noodsaaklik om werknemers van akkurate finansiële besonderhede te voorsien. Om te begin, navigeer na die verslae-afdeling in Sage Payroll en kies die salarisstrokie opsie. Kies jou voorkeurformaat, of dit nou vir die huidige of vorige betaalperiodes is. Hierdie buigsaamheid stel jou in staat om salarisstrokies effektief vir enige betaalperiode te bestuur. Stap 1. Kry toegang tot die afdeling vir salarisstrokie-verslae. Begin deur na die afdeling Verslae in Sage Payroll te navigeer. Klik op Verslae salarisstrokie vanaf die aftreklys om salarisstrokie-verslae te sien. Stap 2. Kies betaalstrokie-formaat. Kies u voorkeur betaalstrokie-formaat, huidige betaalstrokie, vir die mees onlangse betaalperiode. Vorige betaalstrokies vir vorige periodes om historiese betaalstrokies te herdruk. Stap 3. Filter en kies werknemers. Jy kan betaalstrokies volgens departement, werknemer of betaalstaatperiode filter. Kies die verslag vir die verlangde werknemers of periodes. Stap 4. Genereer en hersien. Nadat u keuse gemaak het, klik op Genereer verslag. Die betaalstrokie sal in formaat gegenereer word sodat u dit kan hersien. Stap 5. Druk die betaalstrokies. Klik op die druk opsie sodra die betaalstrokies gereed is. Jy kan dit vir individuele werknemers of vir die hele betaalstaat druk. Nadat u die verlangde werknemers of periodes gekies het, genereer die verslag en hersien dit in formaat. Sodra u tevrede is, druk die betaalstrokies vir individuele werknemers of die hele betaalstaat. Dankie vir die kyk en ons hoop dat hierdie gids u help om u betaalstaatproses te stroomlyn.